Die SA Agulhas 2 het vandag op sy vierde ekspedisie na Antarktika vertrek. En soos gewoonlik bestaan die bemanning van meer as 100 lede uit onder andere navorsers en ambagslui. Andre Smith, 'n loodgieter, is ook aan boord. Hy is skaars 'n maand getroud en gaan 3 maande weg van sy familie wees. Dit is baie goeie ervaring vir hom. So ek is baie trots op hom en ek sien uit vir sy part ook. Is iets goeds vir die toekoms. 'n Afvaardiging van die Departement van Omgewingsake en Openbare Werke en die Sanai 56 span is ook deel van die bemanning. Daniela Taljaard, 'n radaringenieur, is een van die spanlede wat 14 maande lank in Antarktika gaan wees. Ek kan kyk na space weather, basies die invloed wat die son en die weer in space, wat ons nou nie eintlik veel van weet nie, 'n invloed het op ons sisteme soos krag grids en ons kommunikasiestelsels en GPS'e en so aan. So basies 'n groter prentjie kry saam met 'n klomp ander lande wat ook radars het op die suid- en die noordpool en dalk vir ons toekomstige ontwikkeling en tegnologie vir ons kan uithelp om 'n beter oplossing te kry. Terwyl die Suid-Afrikaanse span onder meer instandhoudingswerk by die kamp gaan doen, hoop die navorsers om meer te wete te kom oor klimaatsverandering en die impak daarvan op Suid-Afrika. From DEA perspective, doing surveys on some penguin species that are only found at that area. So we're going to look at how many are they, if the impact of climate change is having any effect on them. So, and also looking at what are they eating, where are they going during when they're breeding and when they are not breeding. Die SA Agulhas word weer in Februarie terug in die land verwag. Percival Young, eNuus, Kaapstad.